En on cue maak ons sommer klaar daarmee. Baie welkom by hierdie lekkerkuier vanaand. Het lyk my ons het 'n tegniese probleem. Flikker julle skerms ook, of is dit net myne? Nee, ons is fyn. Ok, dan is dit net my skerm wat so maak. Dit maak nie saak nie. Baie dankie vir die inskakel vanaand op hierdie koue donderdag aand. Baie welkom Lizz Meiring en Hannes van Wyk. Dit is so 'n voorreg om julle vanaand by ons te hê. Baie dankie, is heerlik om saam te kuier. Dankie. Jy is 'n legende van letterkunde, so dis heerlik om by jou te wees. Baie welkom. My naam is Leonie van Rensburg en ek wil vir julle namens Graffiti boeke en Lapa uitgewers sê baie welkom vanaand. En daai stukkie musiek het Lizz vir my vertel wat ons geluister het, is The Typewriter en dit is gekomponeer deur Leroy Anderson in die laat 1950s en sy sê net konsertpianiste kan dit speel. So daar's 'n bietjie trivia vir die aand vir die wat nie geweet het nie. Nou ek wil hê julle moet as julle nou luister vanaand onder in die kommentaar kan jy deel of share. So klik daarop en share dit met jou vriende wat nie so bevoorreg is soos jy om vanaand na hierdie uitsending te kyk nie. En dan kan julle ook kommentaar lewer deur die loop van die aand as daar enige vrae is wat julle vir Lizz of vir Hannes wil vra, jy kan dit in die kommentaar tik. En moenie vergeet om daai hartjies te druk wat sê julle love wat julle sien nie. En hierdie boek, die Soete sonde wat ons vanaand oor gaan gesels, is beskikbaar by www.graffitiboeke.co.za en as julle vanaand en môre bestel, kry julle 20% afslag. Nou ja, ek gaan vir julle nou oorhandig aan Lizz Meiring en Hannes van Wyk, lekker saam kuier en geniet die aand saam met ons. Baie dankie Leonie. Baie dankie Leonie, dit is regtig 'n voorreg om saam met julle te kuier. Ek wil veral, en ek dink Lizz, jy sal my saamstem vir Leonie en ook vir een by Lapa uitgewers, baie dankie. Julle doen wonderlike werk vir letterkunde vir Afrikaans in ons land. Jy sal my saamstem, Lizz. Absoluut. En ek ken Leonie al vir jaar. Hoor jy my? Ek hoor jou pragtig. Okay, want my skerm sê nou mute, jy weet, ek is nie tegnologies so slim nie. Ja. So baie dankie dat julle die boekery bedryf en 'n boek so Soete sonde aan die gang hou. Ja. Ek wil nou net eerstens sê, Lizz, soos wat jy my ken, ons doen nie regtig onderhoude, of ek doen nie onderhoude nie, is letterlik kuier by mekaar. Nou Leonie het gesê, mense moet goed skryf, hulle moet net sê of ons mooi lyk. Dis die belangrikste, ons wil beeldskoon lyk vanaand. Jy lyk altyd mooi, hulle mag net nie kommentaar lewer oor my grendeltyd pol wange nie, want ek weet nie, jy het niks gewig opgetel nie, my vriend, maar jy doen nooit nie. Ek is so effens op my tene wees, want dit is die eerste keer in my lewe wat ek 'n Zoom onderhoud doen. Jy het dit al voorheen gedoen. Ek het al 'n paar gedoen, maar ek het dit nog nie gevoer nie. Ek is net so op my senuwees. So ons gaan saam op ons senuwees wees. Absoluut. Lizette, toe ek nou voorberei en vanaand en kyk wat het jou al gaan, toe sit ek en dink, hoe lank ken ek en jy mekaar nou al? Jy sien, Hannesie, dis seker maklik 30 jaar, as nie langer is nie. Kan jy onthou waar ons ontmoet het? Ek kan onthou. Ek kan glad nie onthou nie. Help my. Ons was in 'n nagklub, ons was vreeslik dronk. Het ons op of onder die tafels gedans? Ons het onder die tafels, nee, ek spot so, maar nee, ons gee mekaar daar, en ek kan ook net vir al die kykers sê, baie welkom vir julle ook by die huis, is nou regtig lekker, al kan ons julle nie sien nie, hopelik kan julle ons mooi sien, is lekker om saam met julle te kuier, maar ek kan vir julle een ding sê van Lizz Meiring, is,
Daar's 'n paar mense in die bedryf wat al 'n groot invloed op my loopbaan en my lewe gehad en Lizz is een van hulle. Sy is een van daai onbaatstigtige mense wat dit kom wat ander akteurs aanbetref. Maar Lizz, ek gaan nou nie vanaand net mooi goed, ek het 'n Baie klomp dankie, liewe Hannes. En uit die dit hou. Hier is 'n botjie sjokolade vir jou, maar hy's leeg. Ek het my sjokolade hierso. Die grendeltyd. Ons gaan lekker oor die boek gesels, maar ek wil eers sommer op persoonlike dinge weet. Die grendeltyd, was dit vir jou 'n moeilike tyd geweest? Nog steeds natuurlik, maar veral daai toe ons op fase 5 was. Moeilike tyd vir jou, Lizz? Ja, moeilike tyd vir my, want weet jy hoekom? Ek het aanvaar dat ons moet hanteer wat ons moet hanteer. Ek het gedink ek gaan ongelooflik kreatief kan wees. En ek was nie. Ek weet nie hoe jy dit ervaar het nie. Ek het gedink, daai opdragwerke wat ek moet skryf en so en kan ek nou doen. En toe praat ek met my liewe vriend Koenie de Villiers, wie jy ook baie goed ken. En hy sê toe vir my, hy ervaar dieselfde en hy het met 'n vriendin van hom wat spesialiseer in kreatiewe sielkunde. Jy weet die sielkunde van kreatief wees gepraat. En sy het vir hom gesê, jou kreatiwiteit is nie weg nie, dit loer net om die hoek, maar jou brein is nou in oorlewingsmode. So verstaan, jy gaan nie nou op jou kreatiefste wees nie, of glad nie. En dit was vir my frustrerend. Het jy dieselfde gevind? Maar Gielie Meyer Rodenbeck sê, baie mense dit vir my gesê. Ja, ek was bekommerd oor geld, en mense is nog steeds bekommerd. Ons is almal. En dit is maar deel van daai oorlewingsding. Ons nog met mekaar kan gesels, want ek dink op hierdie stadium kan mense ook net sê, dalk is daar mense wat ook inskakel op hierdie stadium. Mense kry ontsettend swaar. En ons dink regtig aan hierdie mense en mens help waar jy kan, maar dit is 'n verskriklike ding. Dit is belangrik dink ek mense ook net besef ons is almal in dieselfde bootjie, Lizz. Absoluut. En jy weet, ek het nou die dag het iemand gesê, hulle is so moeg vir kunstenaars wat kla. Ek sê net elke keer, onthou mense, ons besef baie goed, dit is nie net ons nie. Dis almal. Almal gaan nou deur 'n moeilike tyd. Kunstenaars soos jy ook het baie werk verloor. Jy het al jou optredes gekanselleer byvoorbeeld, né? Maar ek dink ons moet terugkyk na die geskiedenis. Ek's baie lief vir geskiedenis. Elke 100 jaar is daar 'n pandemie. Elke 100 jaar. Elke 100 jaar het mense oorleef. Nie almal nie, maar het mense oorleef en kon die wêreld weer aangaan. Kyk, die Spaanse griep was 1918 tot 1922, né? En hulle het nie die tegnologie aangegaan dit. O nee, ek onthou dit. Ek was al gebore. Jy weet. So dit is en wat? Ons kan baie teorieë daaroor hê dat moeder aarde skoonmaak, hoe wreed dit ook al klink, want daar's te veel mense op aarde. Ek weet nie, ons weet nie. Al wat ons op die oomblik kan doen is voetjie vir voetjie, stappie vir stappie, asemteug vir asemteug hierdeur gaan en mekaar help. Want ek dink Hannes, jy het ook al opgemerk, hierdie virus bring of die slegste of die beste in mense uit. Daar's diegene wat Lisbeth, mense moet ook verstaan, die mense wat kyk, ons kry almal, ek is eendag daar, en die volgende dag is ek daar. Ek bekommer my dood oor my ma, sy 86 daar in die afdriehoort, en alhoewel, wanneer gaan ek haar weer sien? So ek dink mense moet ook, moet ons self ook, soos wat jy sê, mense moet maar dag vir dag die ding vat, né? Mense moet nie te ver vooruit dink nie. Absoluut, en dit wys ons weer, dat 'n wêreld wat dink hulle is so alwetend, eintlik niks weet nie. Dit wys jou hoe weerloos ons is, maar ook in ons oorlewing, veral Suid-Afrikaners, ons is gewoond aan oorleef, hoe sterk ons kan wees. Ja. Die Sjokolade show, voor ons by die boek, maar dis waar alles begin het, nee. Ek wil eers oor die verhoogproduksie praat. Vat vir ons deur daai hele proses, dit was jy in Jak de Priester gewees. Yes, en Heinrich van der Walt. Theater Rocket Productions, dit is 'n maatskappy, 'n produksiemaatskappy, Johann van der Merwe en Rudy Sadler, het 200 skrywers gevra. Bekende en onbekende skrywers, nuwe skrywers, ervare mense, om stories in te stuur. Theatertekste, prosa, etc. En waaruit hy, Johann, Rudy en dan die regisseur, ook 'n wonderlike aktrise, soos jy sal weet, Henrietta Gryvenberg, toe 12 stories gekies het. En daar hulle het vir 'n klomp mense, bekende mense en onbekende mense kon enige iets instuur. Enige iemand. Het hulle gesê wat hulle moet instuur, prosa of wat het hulle gevra? Hulle het gesê dit moet gaan oor sjokolade en dit kan enige genre wees. En daaruit het hulle 12 stories gekies. Wat ek en Jak
as akteurs opgevoer het en die wonderlike Heinrich, wat 'n wonderlike musikant is, lewendig die musiek gedoen het. Nou die produksie het verlede jaar gespeel en jy weet, daar was planne om verder te gaan hierdie jaar, maar nou ja, soos ons weet, die virus het ons almal nou maar se planne gestop. Intussen het hulle vir my gesê, wat word van nie net die stories wat ons gebruik het nie, maar al die ander, want dit was pragtige goed. En hulle het met Lapa gepraat, om dit dan, kyk, dit is by die skrywers gekoop, om dit dan uit te gee. En Lapa het my gekontak en gevra, sal ek die samesteller en die redigeerder hiervan wees? So, dit is nie my werk. Jy spring my nou heeltemal vooruit. Ek sal maar 'n slukkie wil nog eers hoor oor die verhoogproduk. Wat is lekker werk? Ek wil eers oor die verhoogproduksie. Hoe is daai stories verwerk? Want dit is nou vir julle basies in prosa vorm gestuur. Nee, daar was teater, daar was kort toneeltekste ook. So die prosa is gedoen as gedramatiseerde prosa en Henrietta het baie mooi verwerkings gedoen en die teatertekste is gedoen as theaters. Daar is byvoorbeeld dialoog, daar's kort plays, so Sint Sjokolade wat ook in die boek is en Jade wat ook in die boek is. So ons het dit dan nou amper soos 'n, hoe gaan 'n mens sê, 'n saamgestelde konsert, 'n verskeidenheidsprogram, soos 'n boksie sjokolade gedoen en dit is baie, baie, baie goed ontvang deur alle ouderdomme. Ja, ek is ongelukkig een van daai wat dit nie, omdat ek self by die feeste gespeel het, ek nie self die produksie gesien. Ek kon nog nie, nog nie eers jou pragtige sê groete vir ma sien en jy het hoeveel pryse gegee. Hy kom terug, maar Lizz, maar vir die van ons wat nie die produksie gesien het, was dit net komedie geweest? Was dit ernstig? Het julle verskillende karakters? Dit was letterlike mengsel tussen komedie, tussen ernstige werk, tussen tragikomedie, letterlik alles. En ek en Jak het albei 'n klomp verskillende karakters gespeel. Party was ons albei saam in 'n stuk, party was een wat ek byvoorbeeld alleen gedoen het of Jak alleen gedoen het, en altyd met Heinrich wat die pragtige, al die byklanke was lewendig gedoen op die verhoog. En die musiek. Ek het regtig met 'n hele paar mense nou voor vanaand gesels wat dit gesien het. Baie sê dit was regtig so 'n bok sjokolade. Dit was vars, dit was lekker om na te kyk. Daar was 'n verskeidenheid gewees. En toe het hulle jou nou gevra om die boek saam te stel. Maar voor ek daarby kom, hoe kry jy wat Lizz Meiring is dit reg? Om jouself, en ek weet nie wat die Afrikaanse woord nie in my help, jy reinvent jouself vir hele tyd. Mens dink net, okay, nou het Lizz alles gedoen, dan kom daar nog 'n ding uit. Hannes, jy's presies dieselfde. Ons is kreatief nuuskierig. En weet jy wat, dit is nie eers 'n bewuste ding nie. Ek weet ook nie wat die Afrikaans is nie, ek wou nou vir jou soos 'n taaljuffrou 'n mooi, miskien kan iemand vir ons 'n kommentaar skryf, miskien is daar 'n taalpersoon wat vir ons 'n kommentaar kan skryf, jy weet, op die, on the spur of the moment, ekskuus, kan mense nie aandik nie. Ons as kunstenaars en as kreatiewes moet soos 'n gelukspakkie wees. Net soos jy dink. Jy weet presies wie en wat ons is, moet daar iets nuuts kom. En omdat ons, beide ek en jy multidissiplinêr is, jy weet, ons skryf, ons doen regie, ons vervaardig, ons speel, ons bied aan, al daai ander dinge. Is daar soveel stimulus, so my goed kom, ek gaan nie in 'n leeftyd nie alles kan doen nie. Hier sê Leonie vir ons, dit is op die ingewing. On the spur of the moment, dankie. Op die ingewing. Reken op Leonie om taalkundige. So, en dis vir my lekker om myself en gehore te verras. Kyk, is 'n waagstuk. Jy weet dit net so goed soos ek. Want een mens gaan daarvan hou en 'n ander mens gaan in afgryse na iets kyk of luister of so. Ons kan nooit almal tevrede stel nie. So ons kan nie wat ek agtergekom het ook is, ek weet nie of ek dalk nou bietjie ouer, ek is nog baie jonk, maar of dit mense bietjie ouer dalk geword het, die mense wat kom kyk na ons werk, na die verhoogstukke, mense wat televisie kyk, mense wat Kwela kyk, ek praat nou net in my geval en jy sal met al die werk wat jy doen en met die televisiewerk wat jy ook doen, sal met my saamstem. Mense is genadiglik die kykers. Hulle wil hê dit moet goed gaan. Natuurlik is daar een of twee wat moan. Hulle moet nou maar klaar. Maar daar is mense is hulle gun ook.
Hulle is ons baie goed Hulle gesind. ondersteun, vind jy dit ook? Hulle is ons baie goed gesind, oor die algemeen Nou, 90%. Ons het jou heeltemal nou daar verloor, Lisbeth. Sien jy my nou? Want ek sien dat ek op skerm is en hoor jy my? Mense is ons 90% baie goed gesind, waaroor ons baie dankbaar is. Ek dink net ons moet onder ons gehore een ding baie duidelik maak. Net omdat iets nie jou smaak is nie, beteken nie dis noodwendig swak nie. So jy het die volste reg om te sê iets is nie jou smaak nie. Maar moenie sê dis swak kwaliteit as dit nie swak kwaliteit is nie. Ek hou nie van action movies nie. Maar die punt is, ek moet, as ek na 'n action movie moet kyk, moet ek tog erken as dit goed gedoen is. So daar's 'n groot verskil tussen swak kwaliteit en jou persoonlike smaak. Absoluut. Hoeveel boeke het jy nou al geskryf? Dis die 13de. Lief en loof. Ek het nie geskryf nie, ek het hom saam. Ek weet. Ek het hom saam Maar die ander het jy geskryf, nê, Liz? Ja, van hulle het ek geskryf en van hulle was ek 'n bydraende persoon tot kortverhaalbundels, maar die wat ek self geskryf het, net ek, is 7. Want jy en Barry het ook Barry Houg wat almal ook sal onthou. Julle het ook saamgewerk aan boeke, Ja, nê? dit tel ek nou nie onder die 7 nie. Dit was breek. En jy weet Barry was 'n wyle Barry Houg was 'n fenominale romanskrywer. Ja, baie. En hy was 'n groot invloed in my lewe in terme van skryf, so ook die wonderlike Jean Goosen wat soos jy weet onlangs oorlede is. Wat die skryfwerk aanbetref, Liz, wat is vir jou die lekkerste? Ek wil nou veralgemeen, maar as jy 'n boek skryf, sluit jy jou toe, besluit jy okay, vir hierdie volgende 3 maande gaan ek nou net skryf? O nee, ek sal heeltemal te geïntimideer wees. Pieter Dirk, hy sê altyd ons het 'n vrees vir 'n leeskerm. So ek doen dit gewoonlik in die nag, wanneer die wêreld stil is, want ek kan nie verwag dat die wêreld om my, jy weet, volgens my skedule werk nie. En ek my huismaats en die mense wat my goed ken sê ek loop soos 'n brombeer hier rond. Ek is in 'n bietjie op 'n ander planeet. Ek staan met een voet op die aarde en 'n ander een in my kop. Want jy weet self met skryfwerk, dit moet borrel in jou kop tot jy reg is om dit te gaan skryf. En ek het eendag met Johann Meyer, wat natuurlik 'n fenominale skrywer is, gesit en gesels hieroor en hy sê, jy weet, baie keer het die mense na hom en sy vrou vir hom gesê, "Wat sit jy en staar by die venster uit? Jy skryf nie." Maar hulle verstaan nie, 3/4 van die skryfwerk gebeur in jou kop voor jy gaan sit en dit skryf. En dan kon jy dit beplan het en gestruktureer het, want dis belangrik. En dan is daar sekere karakters wat hulle self vorentoe dwing. En ander wat agter die spreekwoordelike potplant gaan wegkruip en sê, ek wil nie. Ek gaan net 'n gasverskyning maak. So dit is 'n baie vreemde proses en 'n organiese proses en elke keer voel jy soos die nuwe kind wat by die skool begin. En dit is met daardie respek wat ek met Soete sonde ander mense se werk hanteer het. Want dit is baie maklik om met 'n redigeerpen te gaan sit en te sê, dis sleg, ek sou dit gesê het of dat gesê het, omdat ek daai proses, soos Jean Goosen gesê het, met my sout in my niere verstaan, het ek met groot respek omgegaan met die mense se werk. En nou, Soete sonde, nou wil ek daaroor gesels. So toe jy nou al die tekste gekry, is dit die tekste wat nie in die toneelstuk was nie, of was dit al die tekste, Liz? Al die tekste. Natuurlik het ek nou die geken wat in die toneelstuk was en ek het geweet dit is baie goeie tekste. So dit was my ook belangrik dat ons in hierdie bundel goed insluit wat mense soek altyd werk vir audisies, vir eksamens, jy weet drama eksamens, vir kunswedstryde. En nie net volwassenes nie, kinders ook. En mens moenie kinders onderskat nie. Jy weet daar is standaard 6 kinders wat baie gevorderde werk kan doen. Dit hang af van die individu. Ek geen nou my ouderdom weggepraat van standaard 6. So daai goed was ingesit en toe het ek deur al 200 tekste gegaan en dit is altyd maar 'n subjektiewe ding, maar weer eens het ek mooi gekyk, wat is persoonlike smaak en wat is kwaliteit. En toe het jy gekies, Liz? Ek het toe 22. Ek het toe 'n kortlys gemaak van 60. En toe het ek gaan kyk na die balans van die stories. Hier is byvoorbeeld limerieke ook in. Nou mense onderskat
die ongelooflike talent en 'n vaardigheid wat dit verg om limerieke te skryf. Limerieke is baie moeilik, soos jy self weet. So jy selfs limerieke in. En jy sulke kort versies in, en daar's dan natuurlik nou die toneeltekste en ernstige kortverhale, komiese goed wat meer nostalgies is, goed wat 'n bietjie meer uitdagend is. En wat vir my interessant was uit al hierdie werk, of uit die grootste meerderheid van die 200 goed waaruit ek werke waaruit ek moes kies, is dat baie mense het sjokolade as iets nostalgies ervaar. So ek het op 'n punt gekom wat ek gesê het, jene, dit kan nie net nostalgie wees. So watter van hierdie nostalgie is uniek, is oorspronklik, want jy weet, as 'n skrywer glo ek self, as jy nie iets op 'n nuwe manier kan sê nie, moet dit nie sê nie. Absoluut. Want ons Ek het wil dit nou dit is ek het die boek nou gelees want ek probeer altyd as ek 'n onderhoud of as ek by iemand kyk, probeer ek die boek te lees. Jy is 'n ongelooflike voorbereider. Ek ken jou so. Dit is regtig vir my dis een van daai boeke wat 'n mens lees en jy kan hom half nie neersit, want wat is die volgende storie? Maar ek wil net, jy het vir my 'n belangrike ding gesê voor ons nou vanaand gesels het. Jy sê en dis altyd vir my so mooi as iemand dit sê, dis 'n subjektiewe mening. Dit is jou mening wat jy het. En ek dink vir die mense wat byvoorbeeld nou deel is van daai 200 wat stories ingeskryf het en vir mense wat byvoorbeeld hulle werke instuur wat nie goedgekeur word nie. Dis nie te sê dit is sleg nie, nê? Glad nie. Kyk, baie van die hier is bekende skrywers soos MC Botha, daai mense in, en dan is daar, kom ons sê, minder ervare skrywers en daar's mense wat miskien al vir jare skryf maar nog nie bekend is nie. En selfs met die redigering van die werk, want onthou, ek het carte blanche gehad, die stories is gekoop. Dit behoort nou aan die uitgewer. Selfs daar het ek met groot omsigtigheid gaan werk. Want ek is genadeloos met my eie werk as ek skryf, as ek redigeer. Dion Opperman, die dramaturg, sê altyd kill the darlings, soos jy weet. En 'n mens kan dikwels 'n ding oorskryf. So dan moet jy gaan bietjie van daai vet weghaal. Of as ek gesien het, jene, maar hierdie ding is mooi. Die probleem is net, al die drade kom net nie by die einde by nie. Jy weet, dan sou ek dit doen, sodat dit ten beste kon werk. Maar onthou, ja, ek was die samesteller en die redigeerder, die finale woord daarvan lê by die redakteurs by LAPA. So hulle moes dit natuurlik goedkeur en besluit of hulle hou van die kombinasie. Nou hier het ek weer eens gegaan met die prentjie van, en dis hoekom ek hierdie boksie hier het. Dis soos 'n boksie sjokolade. Almal hou nie van fondant nie. Almal hou nie van donker sjokolade nie, almal hou nie van melk sjokolade nie. So ek het iets probeer insit dat elke ding soos 'n verrassing is en dat die storie wat nou nie na jou smaak is nie, kan jy maar netjies uithaal en een kant neersit soos mense. Maar lees dit tog, moenie na die volgende storie toe gaan nie, want ek het daar Gee hom eers 'n kans. Proe eers. Ja, wat ek begin lees het en dink ek, en dan hou ek aan lees en dan is dit 'n wonderlike storie. Ja, so sit hom soos daai sjokolade wat jy nie oorseker is nie, sit hom eers in jou kies. Ja, ek wil tog vir LAPA op hierdie stadium, en hulle betaal my nou nie genoeg om nou hierdie mooi goed oor hulle te sê nie, maar, en ek hoop die ander uitgewers kyk ook, en ek is seker baie ander uitgewers doen dit, maar jy kom uit julle tydjie al nou met LAPA, as ek reg, Liz? Nee, dit is maar my tweede boek. Kan jy my mooi hoor? Ek hoor jou, hoor jy my? Hallo. Ek is nou nie seker of Liz my mooi kan hoor nie, want ek het Ek hoor jou, Hannesie, ek hoor jou. Ek hoor jou duidelik. Kan jy my hoor? Daar sien ek ek jou. Ja, hoor jou duidelik. Ek dink die terme met LAPA uitgewers byvoorbeeld dat hulle ook die kans vat met onbekende skrywers. En dit is wonderlik vir enige skrywer om jou kort verhaal of jou storie in 'n boek te sien. Ek onthou ek het nou een boek in my lewe geskryf en ek dink nooit weer dit is my vreeslike harde werk. Maar dit is ongelooflik as jy jou eie woorde op papier in 'n boek sien. So ek dink ons moet vir LAPA ook daarvoor dankie sê, né? Absoluut. Hoe word mense bekend as hulle nie 'n geleentheid gegee word nie? Maar ongelukkig moet ek dit nou weer sê en dit klink wreed. Dit is wonderlik om nuwe skrywers geleentheid te gee, maar 'n boek is nie 'n literêre sopkombuis nie. So as jou werk nie goed genoeg is nie, is dit nie goed genoeg nie. Dan is daar mense wat kan help, daar's baie redakteurs en redigeerders en skryfkursusse. Daar's deesdae aanlyn gratis skryfkursusse. Maar weet jy, ek dink party mense het die vermoë en party mense het nie die vermoë nie. Ek is jammer, maar net soos wat ek kan maak, net wat ek wil, ek sal nooit 'n 6 voet
Kate Moss model wees nie, of jy weet, of 'n sweefstok artiest nie. Ons is tog almal met spesifieke talente gebore. Net omdat jy ambisie het vir iets, beteken nie noodwendig jy kan dit doen nie. Maar daar is tog wonderlike skryfskole en wonderlike mense wat kan help, né? So 'n mens kan die mense wat wel regtig dit verdien en daai potensiaal het help. Maar jy kan ook nou nie aan mense 'n boek opdis uit 'n jammerhart en verwag hulle moet dit koop en sê dis goed as die kwaliteit nie goed is nie. So soos enige ander bedryf is daar maar moet die kaf van die koring geskei word. En ek dink ons het dit goed reg gekry met Soete sonde. Ek het een resensie gelees wat dit baie duidelik was en dit was baie positiewe resensie, mal gewees oor die boek, maar baie duidelik dat die resensent gekonsentreer het op die stories wat sy van gehou het. En dit is, soos ek sê, dit is maar hoe dit gaan wees, soos 'n boksie sjokolade. Ek het probeer om soveel verskillende smake binne daai kwaliteitsterme tevrede te stel met die boek. En weer, ek het dit gelos vir 'n paar dae en weer teruggegaan sodat ek kon seker maak dit was nie ek was maar net in 'n bui om hierdie ding in te sit of hierdie ding uit te haal nie. En toe ek alles saamgestel het en geredigeer het, het ek weer gaan kyk na die stories en die materiaal wat uitgelaat is. Dat ek nie dalk iets, jy weet, uitgelaat het wat in die boek hoort te wees nie. Want dit is toch net regverdig. Ja, daar's ook teatertekste ingestuur, Liz. Daar's wonderlike teatertekste in. En dit is die teatertekste wat ons gebruik het in sjokolade, die sjokoladeproduksie, en ook soos ons hulle geredigeer het en verbeter het. Jy weet self, wanneer ons met 'n nuwe teaterteks werk, dan op die vloer, wanneer ons dit repeteer, daai sin wat so mooi, daai reël dialoog wat so mooi geklink het of gelyk het op papier, sit nie in jou mond nie. So die teater, en dan verander jou, of daai moment spring. Jy kom dit eers agter wanneer jy met daai teks werk. Absoluut. Wat vir my so lekker is met hierdie boek, dit is teater, dit is limerieke, dit is iets van alles, is regtig, en ons hou nou aan om te sê dis 'n boks sjokolade, maar dit is absoluut wat dit is. Die limerieke, wat ek is bietjie dom met die limerieke, dit is vir my pragtig om dit te lees. Maar wat staan vir jou uit aan limerieke, Liz? Die tegniek om limerieke te skryf, né? Want limerieke moet jy onthou, het 'n baie spesifieke formule. Ek gaan nou vir jou een versie voorlees van een. Maar lees hom nou mooi voor, né? Onthou mense kyk vir ons, lees hom nou mooi voor. Nee, ek gaan probeer. Ek het nou optree vrees, performance anxiety. Oom Hannes se sonde, Johann Smith. Oom Hannes was pas diabetes. Daar was min wat hy regtig kon eet. Oom Hannes het moeilik gesluk aan die diabetiese juk. Maar tant Marie, sy vrou, het hom fyn dopgehou. Hy moes maar net aanpas en skik. Dis die eerste versie. Nou kyk nou. Oom Hannes was pas diabetes. Daar was min wat hy regtig kon eet. So dis A rym, né? Oom Hannes het moeilik gesluk aan die diabetiese juk. A. Maar tant Marie, sy vrou, het hom fyn dopgehou. A rym. En skik. Hy moes maar net aanpas en skik. Moet rym met die derde reël in die limeriek. Oom Hannes het moeilik gesluk. Die laaste reël en die derde reël van die begin af van die limeriek moet rym. Ja. Dis nie maklik om te doen nie. Absoluut. En baie van hierdie mense het ek nou gelees, het nog nooit van hulle werke gepubliseer nie, Liz? Ja, absoluut nie. Kyk, so sommige sê jou eerste reël in 'n limeriek en die laaste reël in die limeriek moet rym. Maar dis nie net 'n nonsensversie nie, daar's 'n tegniek aan. Ja, baie van hierdie mense het nog nie wat ek van weet voorgeskryf nie, maar dit beteken nie dat hulle nie het nie. En ek het probeer dat ek my glad nie laat beïnvloed deur wat mense geskryf het nie. Want jy weet, jy kan ook heilige koeie skep. En ek moet sê, daar was groot skrywers, bekende skrywers, wat werk voorgelê het, wat ek gevoel het, nie hulle gaan
tot ere doen nie. Want jy weet self, ons skryf nie altyd. Soos wat 'n skilder nie altyd die beste werk lewer of 'n komponis of 'n akteur of 'n danser of wie ook al nie, was dit werk wat nie 'n gewone standaard was nie. Kyk hier, mense soos Clary, niemand dink ek het al geskryf. Miles Griffith, weet ek nie. Mofanwe Rousseau het ek al van gehoor. Johann Smith het ek van gehoor. Reino Eksteen. Maar Reino ken ons mos. Is dit Reino wat ons ken of nie? Nee, nie wat die Reino wat ek ken nie. Ek ken dieselfde mense. Ek begin 'n bietjie oor die sjokolade. Dit was my nogal mooi en ek wil 'n aanhaling uit die boek uithaal. Sjokolade is goedkoper as terapie en jy hoef nie 'n afspraak te maak nie. Ja, en daar's die kalorieë nie. Absoluut. En die ander ene is 9 uit 10 mense is gek oor sjokolade, die 10de ene jok. Ek moet sê, ek ken mense wat nie van sjokolade hou nie. Ek ken niemand wat nie van sjokolade hou nie. Wie hou nie van sjokolade wat jy ken? Is dit mense wat ons albei ken? Ja, Juliette Oendal, onthou jy wonderlike sangeres, Juliette Oendal, wat nou in Duitsland woon, van onder andere Cat Class. Juliette hou glad nie van sjokolade. Ek dink sy jok, sy is daai een van die 10des wat jok. Maar jou ding met sjokolade, waar kom dit vandaan? Het jy altyd 'n ding gehad vir sjokolade? Gee jy geskenke vir mense? Gee jy sjokolade as 'n geskenk? Waar kom dit vandaan, Liz? Ek sal sjokolade gee as 'n geskenk, versigtig, want 'n mens moet ook besef, jy weet dalk nie iemand is 'n diabetes nie. Jy weet, en of hulle van donker sjokolade hou, of van melksjokolade, of van wit sjokolade, wat die sjokoladefoendies vir jou gaan sê is nie regtig sjokolade nie. Wat is sjokolade? Sjokolade is troos, mooi toegedraai. Dit is 'n paar sekondes se sonde in 'n plesierpakkie. Sjokolade is troos en dit is tog bekend dat kakao het 'n voelgoed effek op mense. Sjokolade is daai klein luukse wat jy jouself toelaat. Kyk nou, onlangs het 'n paar dae terug het een van die groot sjokolademaatskappye, jy weet daarvan, ek weet nie of jy daarvan weet nie, Nestlé, het gesê dat hulle chocolate log wat hulle al vir jare maak, van die mark af gaan haal. Mense het te kere gegaan asof iemand vermoor is. Maar ek kan verstaan, ek het groot geword met chocolate log. So dit wys jou hoe emosioneel is ons gekoppel aan sjokolade. Ek kan verstaan dat mense baie stories oor nostalgie daaroor geskryf het. Want ons onthou daai sjokolade van ons kindertyd of wat jou ouma in die laai weggesteek het, jy weet, en jou so geroep het. Kyk, my ouers was health fanatics. Gesê kom my kind, kom. Jy weet, dan 'n stukkie geet. Jy ken dit ook. Ek onthou wat die emosionele impak was van 'n boksie sjokolade wat jy vir jou geliefde ma gestuur het. Ek het 'n funksie gaan doen in Aliwal Noord, 'n vroue funksie. En jou ma was daar. En jy het vir my geld inbetaal en gevra om vir haar. Ek dink nie, ek skuld jou nog geld. Ons praat nie nou daaroor nie. En ons het vir haar 'n beautiful, luksieuse boks, pragtig toegedraai, se sjokolade gehad. En ek het toe gevra, is mevrou, wat het ek nou jou ma se naam vergeet vir die oomblik? Mariet van Wyk. Is mevrou Mariet van Wyk in die gehoor. En daar was omtrent 700, 800 vrouens daar. En hierdie pragtige, lang, statiese, elegante vrou, pragtig het opgestaan. En ek het gesê, mevrou van Wyk, sal jy asseblief verhoog toe kom. Jou seun Hannes stuur vir jou dit. En toe het ek vir haar die geskenkpakkie gee en sy het dit oopgemaak en sy was in trane en al daai vrouens was in trane. Want dit was 'n teken vir hulle van hoe lief jy vir jou ma het. Jy kon nie by haar wees nie. Daai boksie sjokolade was die simbool daarvan. En jou ma het so, en jy weet, sy's 'n baie elegante vrou, ek hoef dit nie vir jou te sê nie. Sy's nie 'n giller en skreeuer en so nie. Hannes, sy het van daai verhoog afgesweef. Omdat haar kind aan haar gedink het en vir haar gewys het hy's lief vir haar met 'n boksie sjokolade. En al daai ander vrouens in daai gehoor, weet jy, was jaloers is die verkeerde woord, maar hulle het gewens, dit was hulle ook.
Ja, absoluut. Dit is nie verder oor die maas praat nie, want ek is baie tranerig as ek dink aan haar wat ek nie kan sien nie, Liesbeth. Maar Nou soos hoor jy wat ek ek vir jou sê, sjokolade is 'n simbool. Dit is 'n metafoor vir ek gee om. Ek voel nie vandag goed nie, of ek wil vir jou laat beter voel, of al daai emosies. Ek soos wat ek jou ken, ek gaan jou nou op die spot hierso sit, maar soos wat ek jou ken, het jy allerhande feite ook oor sjokolade. Is daar so een of so feite wat jy met ons kan deel wat jy vinnig aan dink? Ek is seker jy sou Ek het 'n wonderlike gesprek gehad met 'n ou in Kaapstad wat die sjokolade word genoem Cocoa Fair. Met ander woorde, jy weet, dit is nou hulle is by die biscuitmill in Kaapstad. Ek is in Johannesburg. Vreeslike nice ou, Heen. Hulle het iets soos 48, as ek nou reg onthou, soorte sjokolade, en dis baie gewild onder die toeriste en so. Wanneer dinge weer oopmaak, vat die toeriste daarheen. Maar gaan proe ook self. En hy het vir my gesê, kommersiële sjokolade het cocoa butter in, wat nie goed, nee, palm oil, palmolie in, wat nie goed is vir, jy weet, dit is nie vir 'n chocolateur en 'n fondue is dit 'n no-no. Jy weet. Dit is om vir 'n baasbakster 'n boks te gee met 'n cake mix. Jy weet, you just don't kind of do it. Of vir 'n patisserie chef. En die werklike handgemaakte sjokolade soos hulle maak, het nie palm oil in nie. Hulle het die regte cocoa en cocoa butter en so aan in. En ek het nooit gedink jy kan sjokolade, en nou weet ek nie wat die Afrikaans is vir lemongrass nie. Ja, die kruie lemongrass? Ja, ek kan ook nou nie. Jy kan wit, hulle maak 'n sjokolade, my vriend, wit, maar dit is suiwer wit sjokolade, wat hulle stukkies lemongrass insit. Weet jy hoe ongelooflik lekker dit is? Nou voel jy ook nie skuldig nie, want jy bietjie kruie ingekry. Jy weet, Natuurlik is dit vir my, jong, ek is ook maar common, ek kom daar van alhoewel af, daar het ons nie sulke grand sjokolade geken nie. Ek hou maar van die common op daai whole nut. Ek moet vir jou sê, ek het nou rukkie terug aan die mense wat nou kyk, sal dit onthou, met 'n wonderlike man 'n onderhoud gedoen. Ek gaan nie sy naam sê nie, maar oor gesondheid en dink daar wonderlike, ek wil net nie, dit is 'n leefwyse, dis nie regtig, en ek het dit probeer vir so 3 dae, maar jy kan nie sjokolade eet nie. Ek het dit net vir 3 dae gehou. Want Johannes, jy is 'n groot sjokolade. Ek is mal vir sjokolade. Soos wat ek het sommer sal noem chocolates. Ek is mal vir sjokolade. Ek moet vir jou sê, ek weet dit is baie gesofistikeerd om te hou van ten minste 70% donker sjokolade en so aan. Ek hou nie daarvan. Dis nie vir my lekker. Ek is ook so. Ek hou van 'n melksjokolade of 'n wit sjokolade, en die groot fondies gaan vir jou sê, dis nie sjokolade nie. Weet jy wat? Dit is soos wat die wynmakers vir jou sê. Mense, drink my wyn, al gooi jy een of ander gaskoeldrank daarby uit. En jy weet, drink net my wyn. Elkeen het dit reg om die wyn in die glas voor jou is die lekkerste, by dieselfde met sjokolade, né? So dit is elkeen se reg om dit te en toe hierdie storie nou uitkom dat chocolate lags nou gaan verdwyn. Toe het iemand vir my in detail vertel hoe jy 'n chocolate laag moet eet. Jy moet eers dit en dan moet jy daai laagie afsuig. Sê ek, nee, jene, ek is nie so delikaat nie. Ek dink sjokolade word nog beskou as iets wat effens verbode is. Want ons weet dit is nou nie die gesondste ding nie. So dit is daai klein stoutigheid wat mense hulle self toelaat. Ja, maar in terug te kom na die wonderlike boek toe, Liz, ons moet net, ek kan nie glo, ons is nou al omtrent oor die 45 minute wat ons praat, voel vir my vir 10 minute praat. Ek weet daar is mense, jy net gesê, as daar mense is wat vra het, moet hulle ook dit instuur. Ja, gerus. Oor graffiti. Ek wil net sê, dit is aanlyn beskikbaar by Graffiti boekwinkel. Nou, Graffiti word gespel met 2 F's, 1 T. Ek maak gereeld daai fout. Graffiti boekwinkel, sê ek nou vir julle, en ek het al baie by hulle bestel, is verskriklik vinnig.
Rarig waar, dis 'n dag of 2 op die meeste en dit is by jou, hulle pryse is baie goed. So na die tyd klik en jy kry 'n 20% afslag by hulle vanaand. So asseblief, bestel dit by Graffiti boekwinkel. Leonie, ek ken nie iemand wat soveel omgee vir die boekerybedryf in die grootte, die uitgewers, die skrywers ensovoorts as wat sy doen nie. En jy weet haar opinie oor 'n boek tel vir my geweldig baie. So dit is www.graffitiboeke.co.za. Dit is die webwerf. Onthou, 2 F's, 1 T. Dan kan jy hom vanaand kry met 20% afslag. Ja, en natuurlik moet almal Soete sonde koop. Wat my so beïndruk het die paar keer wat ek by Graffiti by die boekwinkel self was, hulle het 'n verskriklike verskeidenheid. En is presies wat jy sê, ek hoop Leonie gaan vir ons baie geld en sjokolade stuur na hierdie onderhoud, maar hulle dis regtig 'n liefde wat hulle daar het, so mense moet hulle regtig ondersteun. Nee, wat maak ook die boekwinkel self so uniek en die personeel. En Hannes, ek het dit al baie keer daar getoets. Jy stap in en jy sê, ek soek 'n boek as geskenk vir 'n man. Dan sê hulle vir my, waarvan nou? Dan sal ek sê golf of dit of dat. Weet jy dat daai mense, elke een van haar personeel en Leonie ook, ken elke enkele boek wat in daai winkel is en waar dit staan en kan vir jou presies sê waaroor dit gaan, wie dit geskryf. En daar is nie baie boekwinkels in hierdie land, en dis 'n groot boekwinkel, wat dit kan sê. Absoluut. Lizz, net vir mense wat dalk nou gekyk het vanaand of wat hoor van die boek, hoekom sou jy sê moet mense die boek koop? Wie moet dit koop? Jonger mense, ouer mense, wie sou jy sê moet die boek koop? Alle mense. Hier's 2 redes. Ek glo dat die materiaal goed is. Ook, dit is kortkuns. Jy het 'n halfuur of jy het 10 minute nou, jy sit en wag in die kar vir iemand of jy het 'n halfuur by die werk of wat ook al, om gou iets te lees. Maar dit is iets van kwaliteit en ek gaan nog 'n derde rede bysit. Mense, ons het vreugde en inspirasie en iets magies nodig. En dit met die ernstige stories en die komedie en die tragikomedie en die satire en al daai dinge is wat hierdie soete sonde is. Dit gaan jou laat goed voel. Wat is verkeerd daarmee? Veral in hierdie tye moet ons ook na ons geestesgesondheid kyk. Absoluut. En wat 'n beter manier om dit te doen. Net weer vir julle wat kyk, Soete sonde, saamgestel deur Lizz Meiring. Wonderlike stories, tekste, limerieke in hierdie boek en julle kan dit bestel of julle kan natuurlik inbel, ook maar bestel by www.graffiti.boeke.co.za. Lisbeth, ek wil daarom ook net weer vir Leonie baie dankie sê. Ek wil vir Lapa vir een baie dankie sê. Baie dankie Lapa, baie dankie Leonie. En natuurlik vir jou wat dit was. Sien nou met sjokolade. Sien jy haar op die skerm? Nee man, ek bly in die Kaap. Stuur daai sjokolade vinnig. Ek moet bieg. Heerlik Lizz om met jou te kuier. Dankie Johannes. Soos altyd is jy 'n vrou en 'n liewe vriend. Ek is nou mal vir die Zoom. Ek wil nou heeltyd Zoom, is my heerlik. Leonie, ons gaan hom nooit weer van Zoom afkry nie. Nooit afkry nie. Baie dankie vir julle almal. Dankie Hannes. Ons kuier môre weer en ek moet bieg, ek eet glad nie sjokolade nie. In my huis. Leonie, hoekom nie? In my huis geen sjokolade nie. Hierdie is die nuutste ene waaroor ek absoluut sterf. Dit is 'n die peanut butter chunky. En KitKat weet dit nou vir my vir hierdie advertensie 'n hele boks. Jy dit glad nie Leonie. Verslaaf daaraan Hannes, verslaaf. Jy weet net die peanut butter KitKat. En wat is daai Leonietjie? Daardie cherry cream van Anton Berg. Anton Berg. Anton Berg. Ek sê ek Anton Berg. En 'n daar's die taak. Donker sjokolade en lint. Julle almal lint. Weet kan ek net gou vir julle een tippie gee? Een wenk. Vertel. Ja. Warm sjokolade en dan gooi jy en Rocco de Villiers wat die groot cocktailmeester is, het dit vir ons uitgedink vir die teater bystandfonds vir ons stalletjie by Vrystaat Kunstefees verlede. Julle weet altyd dis Junie, Julie, dis koud. Dan sit jy
kersielikeer, so 'n paar druppels kersielikeer, goeie cherry likeer in. Mense, dit is 'n vreugde. Ja. Saam met jou Nee, hot chocolate. Ja, nee, ek is enige tipe sjokolade, maar baie dankie, liefde vir al die kykers, vir jou Baie Leonie. dankie dat almal ingeskakel het. En Baie dankie. Leonie gaan die video van my Facebook inskakeling was nou nog nie livestream nie, gaan vir my stuur en dan gaan ek dit op my Facebook bladsy Lizz Meiring public figure ook sit. Hannes, kom dit op jou nou of is jy Ek weet jong, maar jy moet dit Photoshop, ons wil gorgeous lyk. Jy moet hom Photoshop as ons nie mooi kyk nie. Kyk jy so vanaand gelyk het en dan Photoshop jy. Jy lyk gorgeous, Hannes. Baie dankie. Ek het Dit was so lekker. Dankie baie. Ek dink Hannes vis nou vir komplimente hier. Hy vis vir komplimente. Want hy weet hy stuur dit hierso. Hulle het niks, hulle het nie 'n saak met jou nie, Liz. Hulle het nie 'n saak met hierdie boek nie. Nee, maar Hannes is vir Hannes. Ja. Hannes is 'n hank, my skat. Hy is 'n matinee idol en weet jy wat? Ek gun hom dit, so lief is ek vir hom. Ek is as aging actress nie eers jaloers daarop nie. Hannes en Liz, baie dankie. Dit was so lekker om julle saam met ons hier te hê op hierdie yskoue donderdag aand. Dankie, liewe Leonie. En dankie vir daai vertroue wat jy in my het, Liz. En weer eens net vir die wat nog nie gehoor het nie, die boek is beskikbaar by Graffiti en op ons webwerf by www.graffitiboeke.co.za en ons gee vir julle 20% afslag as julle die boek koop vanaand en môre. Wat is sy aankoopprys Nou vra jy vir my uit die face uit, ek dink is R260 en hy is R200 ietsie as jy hom vanaand koop in daai lyn, maar jy vra my nou vinnig want ek het te veel sjokolade in. Baie dankie Rian ook vir die tegniese versorging en Lapa vir julle samewerking. Mense, die video gaan op my Facebook bladsy Lizz Meiring public figure geplaas word. Dan kan julle weer swoon oor Hannes en heeltemal vergeet van my en Leonie. Dis nie dat ek bitter is nie. Ek is nie donker Ek gaan uittrek môre op die Facebook ding. Môre sal verras. Baie dankie om nou nonsens te praat. Nou moet ons seker afgaan. Ja, die volgende boek wat ons gaan bekendstel gaan Hannes kookkaal wees. En Hannes gaan in die waarheid en ek gaan die onderhoud voer. Ja, in persoon. Dankie julle twee. Lekker aand almal. Dankie. Onthou om volgende Dinsdag aan die 21ste Julie om 7:00 kuier ons weer, want nou gaan Phyllis Green gesels met Rudy van Rensburg oor sy splinternuwe boek met die naam Melk. Ek sien uit daarna. Hulle moet vir Rudy kyk. Ekskuus Leonie, ek val jou daar in die rede. Ek het 'n wonderlike kuier by hom gedoen wat nou volgende week uitgesaai word. Hy is ongelooflik, Rudy. Ek's mal vir hom. En Phyllis is nie net 'n ongelooflike joernalis nie. Sy is 'n fenominale fotograaf. Ja, sy is ook fantasties. Vir jare vir Sari die mooiste foto's en sy's 'n joy om mee te werk. Ja. Dit gaan nie moeite werd wees. Nou ja, op daai hoë noot sê ek vir julle totsiens, goeie nag en lekker slaap. Baie dankie. Tata.